Goeiemôre. Dis nou alweer tyd vir 'n bietjie pyp opsteek. Ek het lanklaas my pypie opgesteek en lanklaas 'n vertellingkie of twee gehad. Ja, en jene mense, ek het nou 'n willeperd opgesaal. Ek het begin draf. Ek kan nie glo ek doen dit nie. En maar dit is eintlik die CrossFit het eintlik soort van half die drawery aan die gang gesit. En ja, nou voordat ek nou vir julle nou die storie vertel, kom ons doen gou die pypie opsteek. Kyk, ek het my ou sinkbekertjie, my ou blikbekertjie en 'n emmerbekertjie. Oupa Jan het altyd so groot gehad. Hier is 'n bietjie te veel vir my, maar in elk geval, kom ons vat 'n slukkie net. Boere troos. En ons moet dan seker die pypie ook opsteek, né? Nou, julle moet daar nou nie dink ek rook elke dag pyp nie. Dis maar net vir high days en holidays. Soos vandag is 'n high day en 'n holiday, want ek het 'n storie om vir julle te vertel. Twee stories. Nou, kom ons steek gou op en dan vat ons die ding daar vandaan. My plakkies is lekker droog. Sies? Ja, nie nou die drawery, wat dit nou aanbetref, soms daar in die oefeninge wat ons so 5:00 in die oggend doen, party daar is dit bitter koud. Gister was dit snerpend koud geweest, maar ons het die ding gedoen. Ja, gewoon. Ja, maar partykeer moet jy nou so 400 meter draf, en dan moet jy nou iets anders doen, en dan is dit nou afwisselend, en ag, mense, dit is ongelooflik lekker. Ek kan nie vir julle sê hoe ek die CrossFit geniet nie. En die tipe oefeninge wat ek doen, op die program waarby ek ingeskakel is, het nou meer te doen met uithou vermoë en krag, en daai soort van ding. En dan is daar nog die high rocks jaag hulle jou, wil ek amper sê, jou hartslag op teen die stinkspoed, en dan is daar die sogenaamde sweatklasse, maar ek het nou agtergekom, die sweatklasse is meer social class, maar daar is al hierdie jong vrouens, hulle is nog die mamas van die kindertjies, en die papas werk, en mamas, hulle is nog by die huis, en dis 'n lekker besigheid, maar ek het dit ook al bygewoon, moenie 'n fout maak nie, ons word besig gehou daar ook, maar ek ga gewoonlik na die eerste 2 klasse, of die 5uur klas, of die half 7 klas, en dit is nou die CrossFit klas, by elk geval, maar ek het agtergekom, as ek nou die drafdeel moet doen, ek is nie gemaklik met die drawery nie, dit is nie lekker nie, ek het nie die ritme nie, en ek is sommer, sukkel sommer by voorbaat, nog net met die gedagte, ek moet hardloop, maar in elk geval, en so het 'n maat van my, wat ook by CrossFit oefen, nou eendag, dit is hier aan die einde van Julie, wie wil gaan 5 kilometer draf? Ja, wel. So gee ek toe my naam op, nee, ek wil 5 kilometer draf, ek weet nie wat met die siel het nie, maar in elk geval, ek wil 5 kilometer draf. Maar nou as jy nou uitgaan by CrossFit, by die deur uitgaan, dan die pad wat verby loop, hy het 'n geleidelike helling, in die rigting van die mall, dan gaan dit maar op, en dit gaan op, en dit gaan op, is nou nie vreeslik met die oog wat jy dit sien, maar jy kan agterkom, as jy begin hardloop, nee, dit is 'n bietjie, die helling is 'n bietjie hoër as wat jy met die blote oog miskien sommer kan oordeel. En maar as jy nou van die mall afkom, dan is dit nou weer 'n bietjie lekkerder, jy verstaan. Maar in elk geval, so gaan ek toe nou en besluit, okay, kom ons probeer. Ja,
Ek meld toe natuurlik in die oggend aan, en ons is so 5. En maar mense, daar's 3 meisie mense wat daar saam met ons gehardloop het. Ek en die maat en nog 3 van die dames. As een meisie, ek sal nou nie haar naam noem nie, maar sy was op skool, was sy 'n culture vulture. Sy was in die kultuur dinge. Dit is nie eintlik sport. Sy het 'n bietjie sport gedoen, maar sy was nie eens 'n sportmeisie nie. Sy het 'n bietjie baba vetjies nog gehad, plomp en so aan. Maar kyk, sy het ontwikkeling in 'n verskriklike mooi meisiekind. En sy's daar, maar sy is gespierd en sy's fiks. Hoorie, sy draf daai 15 km, 5 km onder 20 minute. Kaf. Ek dink sy het ingekom 19 minute enigiets. Maar jy kan sien, sy het die gevoel, sy het die ritme, sy het die tree, alles is net reg. In elk geval, en die ander is toe nou ook nou verre en ek en die een dametjie, ons sukkel maar hier agteraan. Maar mense, dit daai mall kom net nie nader, want ons moet nou na die mall, dan moet ons om die sirkel, dan moet jy nou af, verby CrossFit tot by die onderste stop teen die polykliniek, en dan moet jy nou weer, en op tot by die mall, in elk geval, so dit, in totaal is dit nou 5 km. En ek het halfpad met die beginslag, het ek op 'n stadium geloop, ek het 2 keer gestop, kon dit nie maak nie, ek was tot die dood te moeg. En elke keer om die sirkel gestap, en dan asem gekry, en dan nou die afdraad weer, dan voel vir my, okay, goed, hier gaat ons nou weer. Maar ek het nie ritme, ek kon nooit 'n ritme kry nie, want ek was in my lewe nog nooit in drawe nie, ek het nog net nooit die gevoel gehad. Die vorige keer wat ek gedraf het, is omtrent 45, 40 jaar gelede, in die weermag, en 2,4, en jy weet, die 2,4 in die weermag met boots en overalls en alles wat jy kan dra op jou rug, dit is natuurlik 'n ander wat ek moet sê, ballgame. In elk geval. En so kom ek toe nou in met die teenoor toe ons nou weer CrossFit se gebou verby gaan. Weer ek staan daar, so ek hyg na my asem, oor my knieë, en kyk, ek wil net op, en die dame wat nou soort van laaste is, sy kom verby sy, en sy so verby gaan sê vir my, "Are you giving up?" En ek sê, sy bloody moer, ek gaan waaragtig nie opgee nie, ek gaan hierdie ding, en ek sukkel agter haar aan, maar ek kon haar net nooit weer inhaal nie, maar sy het stadig pas, maar ek was tot die doodse moeg. Maar in elk geval, kom in toe, op 30 minute en, dink ek 16 sekondes, nou sê almal vir my, dis goed, seker nou maar laat ek nie net ellendig voel nie, maar ek het net gesê, nooit weer in my lewe nie, maar so kom het toe nou, 2 weke later, wie gaan saamdraf, dis nou afgelope Saterdag, wie gaan saamdraf, ons doen weer die 5 km, en ek dink by myself, weet jy wat, ek gaan nie back off nie, ek gaan hierdie 5 km vat, en ek wil kyk, of ek net onder die 30 kan inkom, as net 'n paar sekondes, as ek net nie so baie loop nie, en so baie staan nie, dan kan ek dit dalk maak. In elk geval, so Saterdag wat verby is ek toe nou gaan meld aan, op die ouend is dit nou net, ek en die pel van my, en maar hy het stopwatch, en praat my moed in, en coach my daar so 'n bietjie van hoe ek nou my ritme moet kry, maar hy's fikser, hy's 62, maar hy's fikser, baie fikser, hy hol al hoe lank. So dit is nou baie maklik gepraat, jy weet, nou praat jy met die een wat 'n tweede poging in sy lewe gaan aandurf van 'n 5 km. In elk geval, so trek ons toe daar weg, en maar hy het nou nie 'n tyd wat hy wil doen, hy het eintlik nou maar vir my, wil ek op sy kom bystaan. En ek verbeter toe die
die ding. Kom ek sê so, ek het glad nie gestop in die poging nie. Ek het een keer 'n klein kort rukkie gestap, wat ek net vir hom sê, ek kan nie om hierdie sirkel draf nie, ek moet nou stap. So elke keer wat ek bo by die mall in die sirkel gekom het, ek nou daar gestap. En wat dit nou sleg gemaak het, is dat die wind het van voor gekom, heuweltjie op, teen die steilte. Maar dan was dit nou lekker, as ek nou om die sirkel is, en die windjie vat jou van agter, en dan het jy nou 'n draffie. So, dit maak ek toe 29 minute 20 sekondes. Ek besluit toe, nee magtig, as ek om die sirkel stap en ek sny nou die stap om die sirkel uit en ek draf ook om die sirkel, kom eens kyk wat gebeur. Maar ek het ook vir myself gesê, ek gaan nou nie hardloop hier so in wind nie, ek is wragtig nou nie simpel nie. Dit moet nou ideale omstandighede wees. Maar so het ek nou vir vroukie toe nou gesê, luister die oomblik as dit nou op my nie CrossFit daar wat ek nie oefen nie, as dit ideale weer is, dan wil ek tog weer die 5 kilometer aanpak. In elk geval. So het ons toe nou, het ek donderdag, dis het heerlike oggend, het is koud, maar ek sê vir my vrou, ek gaan nou gou. In elk geval, kom by CrossFit, maar ek besef toe nou, kyk, dis nou ek alleen, dan is nou niemand anders wat nou, ek sê, kom, jy kan, nou, soort van die nou, wat ek myself motiveer hierso. Maar in elk geval, ek is gou by CrossFit en ek vra vir die dametjie, luister die, kan jy vir my tyd vir my hou? So ja, sy sal tyd vir my hou, maar nou ken ek presies die route hoe ek moet hardloop. En in elk geval, en ek sê van, maar jy gee my net kans dat ek net moed skep, nou, ek skep het kan my moed, maar man, ek sal vir jou sê, ek besluit, ek kan nie nou nog moed skep, want as ek nou nog moet wag dat ek moed skep, dan gaan ek nou glad nie hierdie blerrie 5 kilometer hardloop nie. En ek sê net vir haar, druk daai ding, en ek is soos 'n vet gesmeerde blits uit by daai deur. Ja, en ek hardloop, en al wat ek vir myself gesê het, kry net 'n ritme. Kry net 'n ritme, moenie te vinnig nie. Weet julle, die eienaardigste ervaring, daai oomblik wat daai ritme het, en ek die asemhaling en alles kom so half in 'n ritme, en ek daar is net 'n effense liggie wat gedruk het, was glad nie so sadig, dit was 'n heerlike draf weer, en ek draf en ek hou, en ek is draf om die sirkel, ek stap om nie eens, ek draf om, en ek sê net vir myself, jy stap nie om hierdie blerrie sirkel, jy draf om hom. En natuurlik nou, bietjie afdraand, nou weet, CrossFit toe, verby CrossFit, onder gaan draai, en die oomblik toe ek hom nou draai, toe dink ek, mense, goed, maar hou net die beat, en ek het net heeltyd die ritme gehou. En toe begin my kop vir my sê, jy kan maar 'n bietjie stadiger, jy kan 'n bietjie stap as jy wil, jy kan 'n bietjie rus as jy wil, en dan kyk en sê, nee, nog net tot by daardie hobbeltjie oor die pad, nee, nog net tot by daai lamppaal, net tot oor die stop, net tot daar, en so het ek my gepraat, wil ek sê, in die ding het gehou, maar die groot ding was die ritme, hou net die ritme, jou drafritme. Weet jy, en ek is weer bo by die mall, en ek is om daai sirkel, en ek het nie om hom gestap, ek het om hom gehardloop, nee, gedraf, en toe, natuurlik nou, afdrand, draf, en dit was die heerlikste laaste stretch gewees, en ek is verby CrossFit, en ek gaan draai by die polykliniek se stop, en terug, en kyk, toe sit ek in, en ek is in, en daarmee druk die ding is, 26 minute en 16 sekondes. Ek was so tjaf gewees met myself, dit was my ongelooflike lekker draf, en ek het nie een keer gestap nie, ek het nie een keer die gevoel gehad, ek wil moed opgee nie, en
Ja, want ek het my gepraat deur die ding. So, ek het nou my derde 5 kilometer gedoen en ek het vanaf 30 minute 16 sekondes na 29 minute 20 sekondes na 26 minute 16 sekondes gevorder. Nou sal ek dit baie graag wil druk dat ek dit op 25 inkom enige sekondes. Maar ons sal sien wanneer dit gaan gebeur. Maar in elk geval, dit is CrossFit. Ek geniet dit. Dit is baie lekker. Maar in elk geval, dit nou tersyde. Ek wil vir julle 2 stories vertel. So uit die familie se stories. En ek gaan nou maar ek gaan nou maar 'n skuilname gebruik. So julle moet nou verskoon en ja, en dan gaan so 1 of 2 ou woordjies in. Kom verskoon nou maar die woordjies, maar as ek nou die ander mooi woordjies gebruik, dan gaan die ding nou glad nie reglik nie. En dit is dan ook nie hoe dit gebeur het nie. So, ek gaan dit nou maar so getrou as moontlik vertel. Maar ek gaan skuilname gebruik. Ek wil daarom nou nie die familie en die, wil ek op sê, se toren op die hals haal nie. Maar in elk geval, ek het 'n klein neef. Hy boer daar so by Loetswil se wêreld. Oulike mense. Mooi vroutjie vir hom gevat daar uit die Kaapse kant. Hermanus, neef Hermanus. Nou, neef Hermanus het 'n vriend, Klein Jan. Kyk, dis oom Christian en dan oom Christian se seun is Klein Jan. Nou Hermanus en Klein Jan kom lank al saam. Klein Jan hulle boer ook daar in die omgewing. In elk geval, en nou wil ek net vir julle een ander vertel van Hermanus. Hermanus se ma is 'n niggie van my pa, Tannie Huybrecht. En jong, sy is 'n wakker vrou en sy wil ek op sê laat haar nie boelie nie. En maar voorslag in haar kombuis hoor. En Tannie Huybrecht is bekend vir haar frikadelle. Soos broer Jan sê, en haar aardappelslaai. Maar vir haar frikadelle, sy maak lekker frikadelle. Party mense het mos net 'n gevoel vir 'n frikadelle. En wat om daarin te sit en hoeveel om daarin te sit en in elk geval. Party frikadelle, ek kan nie verstaan, party mense se frikadelle is nie vir my altyd lekker nie. Is te styf of te fluffy of wat die woorde ook al is. In elk geval. So vertel Hermanus. Nou moet ek dan nou ook van Hermanus sê, hy is 'n man wat baie maklik naar word. En dan herstel hy nie vreeslik vinnig nie. Vertel jy net vir hom 'n storie wat naar te inbring, dan wil hy opbring. Opgooi. In elk geval. Of is iets om die aanstaan, dan wil hy opgooi. Hy is nie 'n man wat kinderdoeke omruil nie, maar dan wil hy opgooi. In elk geval, maar so vertel Hermanus. So het hy en Klein Jan het besluit, hulle gaan nou, toe het hy nou nog gekol daar by sy vrou daar in Woester se kant. Hy gaan nou soontoe en maar Klein Jan, sy ou maat Klein Jan, die wil daar nou saam gaan. En hy het hom ook so 'n gultjie wat hy daar iewers wil gaan kol. Maar so sê Klein Jan vir neef Hermanus, luister, jy moet vir jou ma sê, sy moet vir ons van die lekker frikadelle van haar maak vir padkos. Nou jy weet, as party mense doen nog steeds die rituele, as jy sit padkos in, as jy ry, en hou langs die pad stil, en koffiekie, die koffiebottel, en die bak met die broodjies, en die frikadelletjies word uitgehaal hier op die kar se bonnet, jy weet, daar is toch nogal iets spesiaals daarin. Baie mense gaan dan gesit in 'n hoopie. Maar in elk geval, nie Hermanus hulle nie, in elk geval. So het Tannie Huybrecht toe nou gegaan en sy het die lekker
padkossies gepak in frikadelle. In elk geval, die twee manne is toe nou vroeg, môre is hulle toe nou weg daarvan, doet soos die wêreld af, hulle gaan nou vry, in elk geval, maar so, wil ek nou net sê, kyk Klein-Jan wat die order ingesit het vir die frikadelle, het 'n plan gehad hierso, hy is nie van plan om sy rymaat se ma se frikadelle te deel nie, want hy gaan nou 'n ander plan maak om hierdie frikadelle in sy maag te kry, en hy weet, ou Hermansie is 'n man wat baie maklik kan naar word. So ry die manne, hulle is vroeg weg daaraan, gesels, en op 'n stadium, toe sê Klein-Jan nou vir neef Hermanus, jong, jy moet nou, ons moet seker nou maar iewers stop, laat ons nou gou 'n bietjie bene rek en so, nee, sê neef Hermanus, jy is reg, ons gaan nou bene rek. En daar is so by, naby in die omgewing van Porterville, Piketberg, daar in daai kol, stop hulle daar, maar kry jy daar 'n boom of 'n wat, en 'n parkeerplek, hou stil, en so het wat sê maar so neef Hermanus toe nou die doekie uitgegooi op die kar se bonnet en koffietjie in die geval, en Klein-Jan sê, jong, jy moet nou my verskoon, maar ek moet nou gou hier oor die draad spring, ek het nou 'n probleem hier so, en die man gryp ook sommer die toiletrol, en hy sal oor die draad, en daar agter 'n bos in, maar hy doen niks daar nie, hy staan en wag net, hy bly so rukkie weg, die ander man wag nou, hy wil nou nie vooruit eet nie, hy wag nou, maar, so ewe, maak Kammer die broek weer vast, toe hy nou so agter die bos uitkom, en klim oor die draad, sê die ding is in elk geval, en hy vat die hand, waarmee hy dan nou die toilet storie sou gedoen het, die vat hy en hy steek het in, en nou kyk Hermanus, dis nou die man se regterhand, dis mos nou die hand, die werkhand, die hand gaan in, en hy vat hier so aan die frikadelle eet, en hy vat hy in Hermanus, is nou nie heeltemal, maar op 'n stadium, so by toe hy nou die tweede frikadel vat, sê Klein-Jan, en hy kyk so onder sy vingernaels, hy sê, my goed, hier sit nog stront, op daai oomblik begin Hermanus, jong, vreet net, jy moet al vreet net die frikadelle, so, Klein-Jan se plan het gewerk, Klein-Jan het daai dag het hy net frikadelle geëet, daai lekker frikadelle, en die een wie se ma die frikadelle gemaak het, en die een wat die kar moet bestuur, en, hy niks van daai frikadelle gekry nie, hy was so daar, en die meantime, Klein-Jan se plan het gewerk, hy het niks agter daai bos gaan doen, hy was net deel van die act gewees, waar hy sy frikadelle gekry baie keer as ek aan die storie denk, ja, wragtig, kyk, dit is nou 'n slim plan gewees. Maar, nou is daar 'n ander storie ook, kyk, Klein-Jan en sy pa, oom Christian, is twee onnutsige mense, onkruid soos bees op die tyd daar sê, in elk geval, en so, het oom Christian, het 'n stuk grond daar aan die ander kant in die Harleveld gehad, en hy wil toe nou een of ander iets daar gaan kyk, wat ook al, so, hy en Christian, oom Christian en Klein-Jan, hulle besluit toe, maar kom ons nooi vir Hermanus saam, dan so 'n bietjie bond, 'n bietjie geselskap, dan sal ons naam nou lekker wees, maar dan moet julle weet, oom Christian is 'n stewige kerel, en neef Hermanus is stewig, en dan is daar natuurlik nou Klein-Jan, onnutsig, en 'n bietjie aan die timid kant, maar in elk geval, hulle gaan toe nou, en hulle gaan tel toe nou vir Hermanus op, maar nou ry hulle met die bakkie,
Nou moet die manne in. Nou dink Hermanus nie, hy sal nou hier by die deur sit. Nee, sê oom Manus, ag oom Christian, jy sit in die middel. Jy sit in die middel. En nou ja, nou skuif Hermanus in, stewige man. Die gees is hier so tussen die bene en hy is nou in. Klein Jan hierdie kant by die stuurwiel en oom Christian daardie kant. Maar die ruit is nou lekker afgedraai en so aan, die mens kry daar vars asem in en nou ry die manne en dit gesels. En toe op 'n stadium, toe merk hy op, die man wat nou bestuur, Klein Jan is besig om die ruit toe te doen. Hy sê, dis nou ook nou nie, dat dit nodig is dat die ruit moet doen, want dit is vrek warm, hulle is 3 in, en is nog warm buite ook, maar hier word die ruit toegedraai. Hy sê, en daai man los 'n wind. Hy sê, jy het in jou lewe nog nooit so 'n ongelooflike stank geruik nie. Hy sê, afskuwelik. Hy sê, nou sit hy hier en hy kan nie uit nie. Hy sê, dit is nie twee manne, hy sê, dit voel van, hy wil, hy sê, en toe gaan, oom Christian, hy sê, en toe oom Christian nou sy arm uitsteek na die venster, toe vermoed hy daarom nou, die venster gaan nou 'n bietjie groter gedraai word. Hy sê, daar draai oom Christian draai toe, en hy sê, ek gee nie so maklik op, en hy lig die buit, en hy laat loop. Hy sit, Hermanus in die middel, hy sê, ja, stik. Hy sê, hy wil opgooi. Hy sê, hulle skyt hom omtrent naar, binne in die kar. Die vensters is toe, en hy sê, asseblief, draai net oop, draai oop. Hy sê, daai twee manne, daai pa en seun, hulle het dit geniet. Hy sê, hulle het hulle byna vrek gelaat. Hy sê, hier sit hy in die aaklige stank. En in elk geval, nou, eindgoed, alles goed, die ruit is daarom toe nou weer oopgedraai. En Hermanus kon daarom weer asem kry. Hy sê, maar magtig, hy het gewonder, wat die hel het hulle gevreet, laat hulle so stink. Maar in elk geval, nou ja, julle moet nou hierdie naweek geniet, en kyk maar mooi wat julle eet. En moet nou nie daai ou grappie maak met julle geliefdes nie. Hou maar die vensters wyd oop. Lekker dag vir julle, en lekker naweek.